met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. Hallo julle en welkom weer hierso op my Facebook kanaal en YouTube. Nou vandag het ek net 'n kort boodskap hier om vir jou bietjie te inspireer. Jy weet, almal van ons is in verskillende diversiteite en ons lewe nou tans in 'n tyd waar dit Black Lives Matter, White Lives Matter, Red Lives Matter en even Purple Matter. Ek weet nie meer wat is daar alles nie. So, maar vandag wil ek bietjie met jou deel en vandag is my boodskap: wat se merk los jy? Nou vandag is baie eenvoudig en ek wil hier so gou my spesiale baie duur gekoopte toerusting uitdruk en dit is 'n klomp penne, ja. Jy het reg geraai, dit is sommer net 'n klomp verskillende kleure penne. Nou vandag is hierdie verskillende penne en die een potloodjie wat hier is, my vriende. Ja, vandag is dit my vriende waarmee ek bietjie gaan saam kuier op hierdie program. En vandag verteenwoordig hierdie penne so ook 'n verskillende individu in ons Rainbow Nation. Hierso is 'n gele, hier's 'n pinke, 'n groene, ek dink daai swart of grys binnekant en 'n rooi ene. Nou vandag wil ek net die boodskap by jou los en ek wil jou die vraag vra: wat se merk los jy? Nou ek gaan gou vir interessantheid gaan ek hierdie penne vat. Nou jy sien hier's 'n groen pen soos ek nou vir jou gesê het en klomp verskillendes. Ek gaan hierdie, dis 'n potlood. Jy weet nie, dis 'n boupotlood. Ek gaan hom net eers een kant sit en ek gaan gou met hierdie penne werk. Nou ek gaan gou vir interessantheid. Jy weet hier is klomp verskillende. Ek het jou gesê dit verteenwoordig vandag individue in ons. So dit is nou Koos of dis Tepo of dis Tandi, wie ook al verteenwoordig hierdie vandag. Nou ek gaan eers hierdie groen pen vat en weet jy wat? Ek gaan 'n woord hierso skryf. En ek gaan liefde skryf en ek gaan so wys en dan gaan met hierdie groen pen liefde skryf. Is reg as ek so was? Liefde skryf. En dan gaan hierdie groen pen toemaak. Hierdie groen pen het sy merk gemaak. En dan gaan ek sommer hierdie rooi pen vat. Weet jy wat? En dan gaan sommer weer skryf. Liefde. Met hierdie eenste rooi pen. En so gaan ek hierdie bietjie groter geel koutjie vat. Dis 'n bietjie 'n vetter skrif as ek so kan stel. En weet jy wat? Ek gaan weer skryf. Liefde. En dan gaan ek hierdie enetjie vat en dan gaan weer skryf liefde. Ek wil hê jy moet nou baie baie mooi kyk na hierdie verskillende skrifte wat ek nou vir jou hier toon, hierdie verskillende kleure. My vraag is: wat se merk los jy daar buitekant? Jy wat pink is, jy wat swart is, jy wat geel, oranje, pers is. Hier het ek vandag al ons verskillende individue, al ons verskillende rasse. En weet jy wat? Jy daar by die huis, jy kan vir jouself lees. Individu nommer 1, groen, het 'n merk van liefde gelos. Individu 2, 'n individu wat rooi is, het 'n merk van liefde geraak. Ons bietjie groter persoon wat meer geset is, as ek nou so kan sê, individu wat geel is, het 'n merk van liefde gelos. En so ook het ons pink individu 'n merk van liefde geraak. Nou die merk wat jy los in ons land. Wat se merk is dit? Hierdie kleure is heeltemal verskillend. Dit is heeltemal verskillende basisse hierdie, verskillende agtergronde. Die proses waardeur hierdie verskillende penne moes gegaan het is heel verskillend. Hulle basis is heel anderste. Hulle kulture is heel anderste. Hulle opbrengs is heel anderste. Die fabriek waarin hulle vervaardig is heel anderste. Maar wat se merk los hy? Staan hier tog nie maar by elkeen liefde nie. Is dit nie dieselfde merk wat ons los nie? Is dit nie dieselfde boodskap wat ons oordra nie? Wat ek vandag vir jou wil probeer sê: maak nie saak wat se ras jy is nie. Maak nie saak hoe jy lyk nie. Dun, maar, groot neus. Maak nie saak of jy pink, pers, oranje is nie. Ons almal los dieselfde merk. Ons almal vorm deel van hierdie land van ons, van hierdie wêreld van ons. Hierdie White Lives Matters, Black Lives Matters, Purple Lives Matters ensovoorts. Weet jy wat, dis sommer 'n pot nonsens. Weet jy wat, want all lives matter. Of jy wit, swart, pink of pers is, of jy jonk is of oud is, all lives matter. Want op die ouen dra ons almal net dieselfde boodskap oor. Ons almal het die potensiaal binne in ons. Nou weet jy wat, en dis waarvoor my laaste enetjie is. Hierdie potlood. En jy sal sien, ek probeer
skryf met hom. Maar weet jy, daar kom nog niks raarig uit nie. Hy het nog nie tot op sy potensiaal gekom nie. Want die skawingsproses, die fabrikant is nog nie heeltemal voltooi nie. En allemaal van ons moet iewers in die lewe deur 'n proses gaan waar ons bietjie geskaaf word, waar ons bietjie gelooi word, waar ons tot ons potensiaal kan kom. Nou, hierdie proses is glad nie lekker nie, dit lyk nie lekker nie, dit voel nie lekker nie, en dit is, weet jy, dit is as iemand vir jou sê, weet jy wat, erken maar net bietjie, jy was verkeerd, jy is toch 'n stom potlood, jy is nog nie tot op jou potensiaal nie, hierdie siening van jou is van die pad af, dit is verkeerd, en om weer terug te kom, is moeilik, maar weet jy wat, die potensiaal is al binnen jou, al wat jy moet tot neerkom is net om te sê, weet jy wat, ek was verkeerd, en ek moet die proses aan die gang sit nou, ek wil net die, dis, betek is het een vinnige proces, betek is het een bykie langer, nou ek het vandag die verkeerde toelie, so, baie duidelik, nou Esther saag lemmekie, werk nie so lekker soos een mes blyd, nie, maar ek gaan omheen. Maar soos jy kan sien, hierdie proces is glad nie lekker nie. En so is het vir ons as mens ook nie baie lekker om te herken, vir al mans mense, om te herken, ons is verkeerd nie. Vrouwens is ons nooit verkeerd, te berend leen. So moet ons net in hierdie proces ingaan. En hierdie proces kan slegs gebeur as ons by die voete van Jesus kom. En ons sê, weet jy wat, Here, ek was verkeerd. Kom, maak my net weer heel, kom, maak my net, kom, looi my, en daar breek ek so pas die punt af, waarmee ek so gesikkel het. Maar ja, so, bykie skawing, bykie wrywing is op die ouend goed, en dan kan jy jou potentiaal gebruik, ook om die merk te los. Nou, ek wil jou vandag vraag, watse merk los jy? Los jy merk van liefde? Het sy watse kleren is? Of is jy nog deel van haatspraak? Is jy nog deel van White Lives Matter, Black Lives Matter, is jy nog deel van racistische aantuigings, is jy nog deel van wat ook al, daar is soveel, dit gaan links, dit gaan rechts, dit gaan op, dit gaan af, daar is so baie denominaties vandag, en ek wil vir jou sê, ons allemaal is een, ons allemaal vorm deel van hashtag All Lives Matter. Gaan en gaan los jou merk, maak jy saak, wat sy kleerpen jy is nie, kom ons allemaal los een merk van liefde. Ons allemaal kan in vrede en in liefde saamleef. Onthou, die keuse bly joune.